Hi, ek is Jacomarie van die Herald en ons het vandag Municipale Maandag. Ek is hier by Reinier wat 'n probleem met sy municipale rekening het. Man, ons het hierdie maand ons rekening gekry en daar is so byna R200 buiten die normale 12% verhoging, is daar so extra R200 en toe ek die rekening nagaan, toe sien ek, hulle het op hierdie rekening vir my 2 keer aangeslaan vir severage. Die ene is die normale severage en dan het hulle my amper R200 aangeslaan vir basic severage levy. Ek weet nie regtig waaroor dit gaan nie en ek sal graag wil weet waarvoor word hierdie extra R200 per maand vir ons aangeslaan. Baie dankie.